So, bille is die drywers van genetiese vordering op mense plaas. Mense wil dit graag maksimaliseer. Kan jy net bietjie vir ons sê hoe sal mense werk gaan om jou stoetbille, bille en jou teelbille uit te groei? So, nou ja, die vraag is kort, maar die antwoord is waarskynlik baie lank. As ek kan terugverwys na die ketels waar die verse met mekaar gesels het, ek wil amper sê die verskil tussen 'n vers en 'n teelbil is net sy naam. Ons wil op ons het destyds bietjie gesels oor kompensatoriese groei en ja, daar's 'n koste aspek aan want die winter se swaar en die diere goed in die somermaande groei. Teelbil se beginsel is presies dieselfde as ons na die S-kurwe kyk waarop diere moet groei. Ons wil hom regtig nie in die tyd wat hy moet uitgroei stres en seer maak op enige stadium nie. Die belangrike deel is dat daai dier konstant, dit gaan spesifiek oor skelet groei en dat hy goeie skeletontwikkeling en ook spierontwikkeling moet vir ons toon om uit te groei. Nou as ons hom op enige stadium seer gemaak het, dan vertraag ons hierdie hele proses. So selfs daai eerste winter deur ons het die vorige keer redelik gesels oor produksielek. By ons bulle ook voldoende en ek verwag 'n bul hoef nou nie 700 gram per dag in die winter te groei. Dis in elk geval bitter baie gevra uit ekonomiese hoogpunt ook. Maar ek wil amper die term gebruik as ons hulle net positief kan laat massa handhaaf in die swaarder tye en die goeie tye van ons weidings hulle laat goed groei is ons reg. Maar die antwoord lê meer daarin, ons wil hulle nie stres nie. Hulle moet net redelik geleidelik konstant uitgroei altyd vir ons. En dan op die onderwerp van die S-kurwe, hoe sal jy se verskil die groeikurwe van winter en somerkalvers? Jy moet nie sulke moeilike vrae vra nie man. Ja, ons weet daar is bietjie 'n verskil tussen die twee. En dit gaan oor die harde winters wat ons by Hoofveld het wat maak dat ons winterdiere baie keer wat daai eerste winter die somerkalf wat hierdie winter moet gaan redelik swaar kry. Ek wil uit die vraag uitkom en eerder sê sorg dat jy genoegsame goeie kwaliteit droommateriaal het en daai dier geleidelik laat konstant uitgroei. Nou gee my vraag wat is goeie kwaliteit droommateriaal? Iets soos 'n kuilvoer sorghum tipe vir die eerste winter vir daai ouens is 'n baie goeie praktyk. Daar's vir ons produsente wat gelukkig genoeg kan wees om groenvoer te plant, maar ek sal regtig moeite doen om bietjie beter weiding vir hulle te gee. Praktyk wat goed kan werk vir alle jaar wat ons is nou amper bietjie laat om dit te doen al, maar die jaar soos vanjaar wat ons baie reënval het en ons weiding redelik uitgevreet is, sou ek 'n koeitrop inbring in een of twee kampe tot en met Februarie regtig redelik kort gevreet het, maar daai weiding bietjie herstel en op daai korter weiding daai billetjies deurvat as jy dan nou nie toegang het tot hierdie ander goed nie. Ek skiet sommer uit die heup uit, maar ek dink daar's 'n goeie 10 kg vir jou in net deur daai beter kwaliteit hergroei wat hulle op oorwinter vir daai eerste winter deur te gaan. So sit 'n klem op die kwaliteit van jou voer wat jy daai eerste winter deurvat nie. En kwaliteit, as ons nou praat van kwaliteit en ons kom by deervloeiproteïene. Wat is dit? Hoekom is dit belangrik? Ja, ek dink die voedingsbedryf het die arme veebedryf en hulle self verskrik verwar die laaste 20 jaar met deervloeiproteïen want hy is redelik gereeld hoog op die treffersparade. Nou deervloeiproteïen, julle wat dit maar in beginsel beteken, dit word nie in die rumen afgebreek nie. Dit word direk in die spysverteringskanaal laer in die laer spysverteringskanaal opgeneem. Miskien net om ons bietjie verder te verwar. Nou kry ons die verskil tussen natuurlike proteïen en sogenaamde NPN. NPN is gewone vry stikstof, urium. As ons urium vir 'n dier gee, dan gee ons eintlik vir die klomp rumenbakterieë kos en hulle word produseer en as daai bakterieë doodgaan, dan sy 'n proteïen en dis 'n bakterieële proteïen. Dan het ons iets soos natuurlike proteïen. Iets soos kasein is 'n natuurlike proteïen, maar hy word 100% afgebreek in die rumen. So hy word ook nie in die laarsverteringskanaal opgeneem nie. So dit krap ons baie keer bietjie de mekaar. Die natuurlike proteïen wat ons na verwys om as ons kyk na diereprestasie en spesifiek bulle uitgroei, is hierdie ouens wat nie afge is 'n natuurlike proteïen. Hy's nie stikstof af, hy het ook stikstof in, maar hy word nie afgebreek in die rumen nie en hy word in die laarsverteringskanaal direk opgeneem. En ja, hy is belangrik vir albei bulle uitgroei. Maar dit sê nie ons moet vir hom net natuurlike proteïen gee nie. Die ander probleem van natuurlike proteïen algemeen wat gebruik word is katoenolie koek, dan kry ons goed soos volvet soja en so voorts ook. Hierdie goed is gewoonlik redelik hoog in energie ook. So as ons hoë vlakke van hierdie goed begin gebruik, stoot ons energievlakke op.
Ek sal nie sê tot 'n punt waar dit vir jou probleem kan veroorsaak nie, maar dit kan 'n bydraende faktor wees in 'n rantsoen dat jy te veel energie vir 'n dier begin te gee. Daar's 'n verhouding wat ons na kyk en dit varieer maar vir bulle waarskynlik nader so in 60% dan nou iron proteïen en 40% natuurlike proteïen. Die algemene syfer wat word gebruik word is so 70-30, maar omdat ons het 'n teelbul wat ons wil groot maak, semen is niks anders as proteïen nie. So ons wil hierdie diere se organe, se hele liggaamsfunksie so goed as moontlik laat ontwikkel. So natuurlike proteïen speel 'n rol daar, maar dis nie die alfa en die omega nie. En in watter gevalle sal mens diervoer proteïene vir jou diere gee? Wanneer sal jy dit vir hulle gee? Ek sal vir my bulkalvers wat ek al eerste winter deurvat, sal ek definitief 'n komponent natuurlike proteïen insit, nie baie hoog nie, maar ek sal 'n sekere vlak insit. En julle daar wil ek daar's proteïen en daar's proteïen. Die vraag is gereeld, maar wat moet ek gee? Katoenoliekoek, volvet soja, sonneblomoliekoek en elkeen het 'n opinie oor watter een die beste is. Ons diere het 'n baie spesifieke aminosuurprofiel. So om katoenoliekoek te gebruik, sy profiel is redelik goed, is goeie kwaliteit produk om te gebruik. Maar hy voldoen nie volledig nie. Dis hoekom ons produkte soos Bypass op die mark het wat 'n kombinasie van 'n klompie natuurlike proteïen is wat ons 'n spesifieke aminosuurprofiel gee om te voldoen aan ons roemendiere se behoeftes. En dit is die agtergrond van waar ons bietjie wegbeweeg van net 'n natuurlike proteïen. So vir ons jonger diere definitief by die versheid ons gepraat oor die uitgroei van 'n produksielek. Ek het daar verwys na 'n produk wat eintlik net natuurlike proteïen is wat ons teen bietjie laer pyle gee wat vir ons goeie diere prestasie gee, maar kom ons hou maar by die duimreel, ten minste 30% van jou proteïen afkomstig van natuurlike proteïen in jou produksielek. Ek wil nie laer as dit gaan as ons bulle begin te uitgroei nie.